Ek is Hestelle van Staden, 'n senior forensiese patoloog in Johannesburg. Oor die laaste 17 jaar het ek duisende post-mortem ondersoeke gedoen en het waarskynlik al elke vorm van onnatuurlike sterfte gesien. Ek het nog nooit 'n geval gesien waar iemand met suur gegooi is en daarvan dood is nie. A direct lightning strike is immediate death. Christiese brandwonde was immens. Elke saak is uniek, soms skokkend en met tye vreemder as fiksie. Jy word amper, wil ek sê, oorgelaat aan die natuur. Die slagoffers maal nog altyd in 'n mens se kop. You can visit hell, but don't stay long. In Outopsie kyk ons na wat werklik agter die skerms gebeur.